Geachte meneer de voorzitter, geachte dokter Tafel, heer Van der Merwe, ander leiders hier tegenwoordig, de jeugdleiders, mijn goede vrienden van die commando, baie dankie voor die wonderlijke geleentheid om vanavond voor so baie boere weer te kan praten. Dit is alsof daar in die hart en die ziel van die moeg gemartelde boer weer een flikkering van leven en weerstand gekomen. Hierdie land is niet gesteel nie. Hierdie land is niet vernieuw nie deur die boerevolk nie. Hierdie was een dor en een barbare wereld wat deur die boerevolk beskaaf is. En nooit het hy oorlog gesoek en nooit wou hy met enig iemand oorlog maak. Die eerste wat hy gedoen het, wanneer hy een nieuwe gebied ingegaan het, het hy uitgevind wie die mense is, al was hulle dan aan vreemde volkere met een vreemde taal en onbeskaaf. Dan het hy sy verkenners uitgestuur en het met hulle probeer praat en onderhandel en het so ver gegaan om grond te koop. Male sonder tal het die boer vir hom een stuk aarde wat hy vir hom so voorbereid het en beskaaf het, in eerste instantie een woonplek vir sy skipper en vir sy volk en sy nasate geskep het uit die dordom van Afrika. Het hy met zwart leiers gaan praat en het hy grond gekoop, geweldige hoeveelhede grond. En natuurlijk was die koop met beeste gedoen en so die boere dikwels het hulle duisende beeste gebruik om grond te koop by zwart leiers. Geachte meneer die voorzitter, wanneer u teruggaan en u kyk zelfs naar die boek van dokter Matsabula, een Swazi dokter, een Swazi historicus, dan verklaar hy hoeveel gronde die Swazis gekoop het, een terrein gekoop terwijl ons vandaag hier in die oostelike Hoëveld is, een gebied gekoop wat begin, wat grens aan Botswana, aan die ooste en dwars deurloop tot by die see, tot by Kosibai. Die totale Oost-Transvaal met Swaziland uitgesluit is inderdaad op verskeie kere verkoop aan die boere en die traktaat daarvan, die bewys daarvan, die titelaktes is steeds verkrygbaar in die archiewe, so sê dokter Matsabula. Nie die AWB nie, en wanneer jy na sy werke kyk, dan sien jy hoe geweldig baie gronde verkoop is, wettiglik verkoop. Die dag, die datum, die tyd, verkoop aan die boere, verkoop terwyl die boere bereid was om te betaal, selfs met hulle lewens. Dingaan het die gebied tussen die Umsobobo en die Umfolos, ja, die hele Port Natal het hy verkoop aan Piet Retief, maar die voorwaarde was, die boere moes die 2000 beste wat Sekonyela van die Swazi by die Zulus gesteel het gaan haal. Hulle was bereid om oorlog te gemaak, om die onrecht te herstel, om die gesteelde Zulu beest terug te bring, en so het hulle gronde gekoop. Male sonder tal het dit gebeur. Lucas Meyer het Noord-Natal gekoop by koning Dina Zulu en sy 10 kapteins. Daar is kaart en transport daarvoor. Het is een godskruinlijke skandaal dat die volk diets gemaakt wordt, dat die boere hier ingetrek het en gemoor het en ander mense sy grond gesteel het en ander volkere vertrap het ten einde vir homself te verryk. En wanneer die zwart volkere en enkelinge uit hier die volkere in klompie los klippe sien, dan sê hulle, hier is die grafte van ons vadere. Die Swanas, meneer die voorzitter, het uit Botswana gekom en hulle het uit inderdaad nooit grond hier gehad, nie, hulle land was Botswana. En as dit droog is in die woestijnachtige deel van Botswana, dan trek hulle met hulle vee, trek hulle West-Transvaal in en tot selfs diep in die Vrystaat. Hulle, meneer die voorzitter, was nomades wat achter die reen en weiding aangetrek het en sodra dit beter gaan in Botswana, dat hulle teruggetrek. En die boere het grond by hulle gekry, die boere het die kaal gedeeltes waar daar nie bewoning was, het hulle gevat en beskaaf. En die donkerdom van Afrika is gestuit deur die wit lig van kennis,
van rede, van redelijkheid en die geloof van een volk geanker aan een God wat kom uit die protestantse strijd. Hulle wat hierheen gekom het na Suid-Afrika, nie om te roof of te moor nie. Die Franse hugenote, die watergeese wat gekom het, omdat hulle een plek wou soek waar hulle God en Christus in vrede kan dien as protestante. Hulle het nie gekom om ekonomiese expansie nie. En vandag, meneer die voorzitter, sit daar die besondere volkie wat een vrye republiek gehad het. Een volkie wat nie hoef terug te gaan en te sê hier waar die klompie klippe le, hier is die grafte van my mense nie. Maar hy kan teruggaan en na die grafies wys van 6,27,000 vrouwens en kinders wat die Britte vermoor het in concentratiekampe. Elke graf ken hy aan die kruisie en die klein, die ou klein, klein grafie van kinderkies wat moest sterf. Dit is die vaderland, nie gesterf en nie anderse kinders doodgemaak nie, nie die swartese kinders doodgemaak nie. Hulle was bereid dat hulle eie kinders sou sterf om grond te hê en om in die naam van hulle skeffer te kan bly staan en om te bou in hierdie ruwe harde land, hier waar die noordewind die droë dussel oor die brakland jaag, hier waar die droogte en sy velste in lang somermaande die veld vaal brand en selfs die mure sukkel om te bestaan. Een land wat nie makkelijk is, een land wat beskaaf moes word, een land wat gelê en wag het vir die beskawing, seer sekerlik op daardie tyd die jongste blanke land wat ooit bestaan het in gedurende daardie tyd. En meneer die voorzitter, wat het ons gekry? Ons is die enigste volk op aarde wat grond verkry het, dit beskaaf het en dit verloor het. Ons wou dit nie aan die Britte gee nie, ons het ons kinders en ons vrouwens opgeoffer, maar ons het ons vaderland verloor, ons het het verloor deur die lafhartige politici en die internationale machte wat binnen in hulle ingekerker het. En uiteindelik sou hierdie vreemde magte se wil seevier en die verraaier Afrikaners soos die De Klerks en die Pikbotas het ons vaderland op 'n skinkbord weggegee. Waarvoor ons mense gesterf het en ons behoue gehad het, selfs na die sterf en die stryd wat ons in was, is dit weggegee en nou stap dieselfde De Klerk hier rond en hy sê hy wil veg vir Afrikaans. Mag hy nooit vir my moedertaal veg nie, want hy het in die moedertaal sy volk verraai. Hy het, voorzitter, hy het met die skrif in sy hand uit die Bybel het ek grepe gegryp om sogenaamde regverdigheid te bring in menslikheid en hy het in volk sy totale weerstand afgetakel, hy en sy lakeie, die Roof Meyers, en ek het hulle gesien hardloop by die World Trade Center, voorzitter, toe die AWB daarin gerei het. Die grootste papbroeke wat ooit een land kon rei, saam met Rasbansi, het David de Villiers, Roof Meyer en andere, hulle in die yskas gaan toesluit, uit vrees vir die wraak van die boere, van boere vrouwens, wat in die sentrum opgehardloop het. Hulle was bang vir die meisies en die seuns van die AWB, hulle het gevrees vir hulle volk. Jammer dat die vrieskas toch nie aan was nie. Meneer die voorzitter, ons het nie nodig in Suid-Afrika om enigstens skaam te wees nie. Ons het nie nodig om skuldig te voel nie. Elke volk op aarde, elke erkende volk op aarde, het die reg om homself te regeer binnen sy eie gebied. Reeds hang daar by die naag 61 klein verknegte volkies wat op aanspraak maak op die wêreld sta, op die wêreldhof, wat hulle vryheid wil hê en hulle vryheid gaan terug eis. 'N klein volkie soos die Rebotbasters van Suid-Afrika, se die bastervlag hang alreeds daar in Den Haag. Hulle is op pad, hulle wil loskeer van die eenheidsstaat
van die van Swapo-regering in Zuid-West-Afrika. Hulle wil nie deel wees van die Hereros of die Damras of die Ovambos nie. Hulle is anders en hulle het grond en hulle besit dit nie deur dat hulle dit by ander gesteel het nie, maar deur suiwer okkupasie soos die boerevolk van self. Hoe is dit dan moontlik? Hoe is dit dan moontlik dat kleiner volkies in Europa en die wêreld daar buite op sterkte van die beginsel van die VVO, die volkere organisatie, wie se enkele taak dit is om toe te sien dat een volk nie een ander volk se soevereine reg skenk nie. Hoe is dit dan moontlik dat Suid-Afrika uiteindelik uitgedeel is vir mense wie dit nie besit het nie? Daar word gesê, maar die swartes was eerste hier. Sê wie? Dis nie die swartes wat eerste hier was nie. Dis die Khoisan, die klein Boesman en die Hottentotte wat eerste hier was. Maar hulle sê hulle was eerste hier. As hulle dan eerste hier was, dan is dit die argument is, dat hierdie land die Boesman se land. Maar die Boesman, geagte meneer die voorsitter, omdat hy klein is en omdat hy vertrap is, nie deur die boere nie. Hy is uitgewis en vermoor deur hom Zili Kaats. Hy en sy duisende wat jaarliks getrek het van Ungunglovu, Wes-Transvaal binne die Tswana se beeste gevat het, alles voor hom plat geveet. Dit is voorsitter, op grond van wat kan die swart volkere by mekaar kom en sê, hierdie land is ons land. Dis nie waar nie. Zululand is die Zulu's Natal. Dis nie die ander swartes nie, sin nie. Dit was histories nooit so nie. Die Transkei en die Siskei is die besittings van die Khoisa bevolking. Dit is nie die swartes sin, dit is die Khoisa sin. En ons het erken. En die boere, ja, die regering van destijds, Dr. Verwoerd het met sy thuisland beleid gekom en het gegee aan die Khoisa die reg om homself te regeer in sy eie gebied. Zululand het dieselfde pad geloop. Die Swazis is nou nog onafhankelijk. Het het nooit ingegee nie. En aan die Tswanas het hy nog een land gaan gee naast sy eie land Botswana, Maputo Tswana. En waar kom die boer vandaan? In dieselfde omgewing, een bietjie hoër na die noorde toe. En daar dieselfde omgewing, koop die boere stelle land en Goshen, koop hulle twee republieke by die Botswanas. Luister wat ek sê. Nie by die Britte nie, nie by een ander volk nie, by die Tswanas, een stuk van Botswana, word verkoop aan die boere, een eie vrye republiek, twee republieke, Stelleland en Goshen ontstaan, ook deur middel van ruilhandeling en beeste, word dit aan die boer afgestaan. Later kom die Engelse en hulle annexeer Stelleland en Goshen, dis die gebied van Vryburg, Kuruman en daar die omgeving en hulle leef by die Kaap in en hulle steel die boere se grond. Meneer die voorsitter, nou hoe op aarde kan daar die gekoopte grond, wat uiteindelik deur die Engelse gevat is, hoe kan dit weggeskeer word en weggevat word van die boere? En dan word daar gesê, die boere het nie grond nie, ons is indringers. Ons is nie indringers in Afrika. Ons het na Afrika gekom om onsself in hierdie land te vind, in ons soeke en in die roepe van een gees van welwillendheid, een Christen gees. Ons het staanplek om soek waar Godse wit lig in die donkerdom ingedra is. Ons het niemand vermoor vir sy grond nie. In wat ter oorlog het gebeur? Retief word vermoor, hy die 2000 beeste kom betaal, kom gee vir sy gebied, hy word onmiddellik gevat, uitgesleep na Tlumo Amabutu, die heuwel van die skedel, en hulle word nadat hulle vastgemaak is, doodgeslaan met kiries al daar. Maar wonder bo wonder, in die sak, in die leersak, daar lê die traktaat van Dingaan, wat hy geteken het, sy kruisies gemaak het, en sy Indunas, en het word behouwe geblei, tot vandag toe, daar die grond is gekoop, een groter traktaat, beter bewys,
ver beter als stomp losstippe wat op die grond lee, getekende traktaat, dier getuienis geteken, met die lichame van 72 boeren wat daar sterf. En die jakkels en die wolven die huil in die nacht, toe hulle uiteindelik die beendere leeg gevreet het, en sê die geskiedskrywer, hulle self die leer lyfbande van die gebeentes afgevreet, maar daar op het klip bly die aktetas lê, asof God in die hemel uitkom en dit self kon bewaar, sodat die nasate dit kan kry, daar die grond Noord-Natal, ja, nie, bykans daar die hele, liewester, die, daar die gebied nie Noord-Natal nie, tot die aan die see, is die boeresin, dit word om ontneem, dit word van hom weggevat. Geen enkele historiese bewys, dat daar nie so iets was, dat daar nie ruilhandel was nie, die bewys lê daar, die grond is verkoop, hierdie infame politici gaan, en hulle loop boe oor die lyke van die 72 burgers wat gesterf het, in eerbaarheid om grond nie te steel, maar om dit te koop, en die swart volk weer het. Daarom skryf die Swazies dit, hierdie gebiede, en hierdie gebiede is verkoop aan Koen Vermaak, andere verkoop aan die potgieters, en so word het titelakte na titelakte, geweldige stukke grond, ja, van die woestijn van Botswana tot teen aan die see. Wat is verkeerd met die boervolk? Waarom slaap hy nog? Waarom twyfel hy? Hy het een suiwere saak, hy het een eerbare saak. Nou in vredestyd word die boer, word hy uitgemoor, want daar is aan bewind geplaas, een godlose regering, wat niks anders is, as moderne moornaars, moderne dingaans, wat laat toelaat, dat die witman die een na die ander vermoor word. Meer blankes is vermoor, in die recente tyd, in die afgelopen jaar, van die jare wat die ANC regeer, as wat die Britte met Maximum Bom en een gruie oorloog ooit kon doodskiet. Kan jy dit glo? Meer sterwe aan die hand van die werklose skurke, die verkrachters, die moordenaars, op die wreedste wyse. In die Vrystaat, ander dag het 'n klompie van ons gaan betoog, toe twee swartes gevang is en moes aansoek doen verborg vir die daad wat hulle gepleeg het, watter gruwel daad. 'N moeder en haar dogter gevat, verkracht, aan die einde van hulle vuil daad, bierbottel stikkend geslaan en dit van onderaf hulle opgedruk, totdat hulle dood gebloei het. Kan daar, o meneer die voorzitter, groter hartseer, groter pijn, maar groter wreedheid teen een medemens, groter wreedheid teen twee vrouwens, een moeder en een dochter. Daar die soort wreedheid het nie eens bestaan, voorzitter, in die ou dae toe konings ander se koppe afgekap het nie. Ondenkbaar wat gedoen is, wat maak die volk nou? Die poging wat hulle aanwend en dageliks doen hulle dit, jy sien mos dies daar steel hulle nie meer iets en hulle roef eers niks nie. Hulle gaan in, hulle maak dood. Hulle maak dood om u te demoraliseer, om ons uit te roei, sodat dit wat ons het, hulle kan vat, want hulle kan dit nie by mekaar maak nie. Die klomp, ja, een klompie van hulle sit daarbo. Jacob Zuma en sy mense, hy hardloop met sy 6 vrouwens en sy 20 kleinkies, is hy in grote skuur. Sit hulle, ek kan my voorstel, meneer die voorzitter, hoe lyk grote skuur en hoe lyk Libertas, daar waar Hendrik Verwoerd hulle was. Daar die plek het niks anders geword, as nou een teelkraal van hier die makgemaakte barbare, voorzitter, wat beskaving vernietig. Hulle die spot van die wereld geword, maar ook ons voorzitter, ons het nie meer die sympathie, wat daar het het nog nooit gehad, wat die wereld ons moet gee nie. Wat is die antwoord? Terug
naar die dierbaarste en die sterkste ankers wat ons het. Terug naar ons God, die God van bloedrivier. Terug naar ons seres en ons gewoontes. Terug naar ons binnenkamers en terug naar ons mensen. En ons laar moet getrek word. Die dag van die partijpolitiek toen Nat en Sap en ANP en KP mekaar bij die stembus verslaan het en verdeel het en so uiteindelik aan die de Klerks die recht gegee het om ons weg te gee. Daar die dag is voorbij. Die dag van die partijpolitiek is voorbij. Nou gee my je hand, my vriend, kom lei jou hand in myne, dan word ons armskettingskakels onbreekbaar sterk. Nou moet ons bij mekaar maak, nou groei daar in ons een nieuwe gedachte, een nieuwe idee, een nieuwe hoop en moed. Nou kan ons inderdaad sê, ons het die bewijse, ons het grond, ons het ons oude republieke, Lukas Meyerse republiek, die totale Noord-Natal, koning Dine Zulu en sy 10 kapteins, wat ook daar die koopcontract daar geteken het, ons hoef nie grond te bedel nie, ons het grond, en ons die totale Suid-Afrika beskaaf, van ruwe harde land, waar oor die noorde wind sy droe dissel rol, na een land in Blomtuinland, een landbouwland, waar groen die aanplantings van die adel van ons arbeid die beskawing skep en toon. Ons het dit en dit is ons in. En voorzitter, in die tyd het nou gekom dat ons allemaal moet saamstaan in een volkseenheid. Ek is dankbaar dat ek deel vorm van 29 ander rechtsorganisaties en ons maak hulle dagliks by mekaar. Hier kom weer nieuws, die 30ste een sit hier. Die boerenkommando, ons gaan saamwerk en die twisters en die heigelaars is weg. Want daar is nie meer bandjies vir boeties nie, dit gaan nie meer oor politiek en aanstellingkies en lekker sitplekkies en burgermeesterskap en lid van die stadsraad en ouderling van die kerk nie, dit gaan oor die oorlewing van een volk. En dit gaan om op te staan en uiteindelik sal die bestes van almal na vore kom. Die natuurlike leiers en die jong leiers sal weer daar wees en hulle is klaar daar, hulle kom. Daar roer iets in hierdie volk. Daar roer in die lig. Ek voel dit in die sagte bries. Die geritsel hoor ek dit van die blare. Ek voel dit op die grond wat ek lief het, die kraak van die gras. Hier, Suid-Afrika is besig om te ontwaak, nie alleen sy volk nie, maar ook sy grond, sy bome, sy berge, die begin weer praat. Ons sing alweer daarvan. Ons sing van die wind wat te kere gaan. Ons sing van die reen op die veld. Ons sing van die vaal, ou Karoo. O, ons sing van ons eie groot wye Suid-Afrika. Wat gaan ons maak? Eerstens nou is konsolideer. Die antwoord lê daarin, dat die natuurlike leiers na vore moet kom, en dat alle kleine rechtsorganisaties al behou hy sy identiteit, want dis soos een lichaam wat vele moontlikhede en vele take het. Daar is hande wat moet vat, daar is voete wat moet loop, daar is een brein wat moet dink, een mond wat moet praat. Vele werk, vele organisaties, maar met een lichaam, die een moet die ander voet, en binnen in brand en hart, vol liefde vir vaderland, vol nederigheid vir sy God. Dit is wat ons uiteindelik sal wees, en dis nie ver hier vandaan, en dan, voorzitter, dan gaan ons na die wereldhof, en ons gaan na die VVO, nadat ons in ons verkiezing gehou het, en hier was ons goeie vriende vanaan, hulle is besig om te registreer, sodat wanneer die verkiesingsdag kom, een verkiezing wat ons self sal afdwing, ons, en ons sal hierdie infame regering vra, die wat meer
wat meer as 1 miljoen kan tel. Hulle moet maar kom tel, hoe lyk die stemme daar, wie wil 'n eie vrye volksstaat hê? En vanavond loof ek die AWB van gister, ek loof die seuns wat in die tronk sit, ek loof die AWB's wat ek vanavond weer hier gesien het. Julle het die AWB gestig en ook as 'n party geregistreer, die blanke volksstaatparty. Die volk luister, u sit nie vanavond verniet in daardie tronke nie. Ja, Janus Baalhoe sit ook nie daar verniet nie. Clive Dabiloos sit nie daar nie. Hulle is volksstaatmanne gewees. En ons is volksstaatmanne. En u weet, die ou Grieke het gesê, slegs 'n gedagte wat benat is met die bloed van martelare en trane kan groei. So 'n gedagte kan groei en so 'n gedagte kan groter groei as al die wangedagtes wat daar bestaan en sal uiteindelik seevier. Maar ons moet waak daarteen dat ons nie moedeloos gemoor word nie, verniel en besteel word nie, en daarom het die AWB daarin geslaag om ook inderdaad 'n nuwe stelsel te skep in die afgelope jaar. 'N sekuriteitsstelsel, of liewerster 'n hulpstelsel, dat wanneer mense van die brandwag, en dit is hierdie stelsel en die hierdie afdeling se naam, die brandwag van die Christen boervolk, en net 'n Christen van ons volk kan lid daarvan wees, en sy taak is die brandwag is om mekaar te ondersteun, en is so eenvoudig as dit. U word lid van die brandwag en u word 'n nommer toegeken van die brandwag, en ons vat jou huisadres en jou telefoonnommer, jou fisiese huisadres, en ons sit met dit in hoofkantoor, en is daar in Middelburg en in Witbank, en het het al hier gebeur, en in Rustenburg gebeur. As daar 'n aanval is, dan word daar net onder A, hy staan heel bo op jou lys van nommers, word daar op net heel bo onder A, die heel eerste wat flikker, as jy jou telefoonlys oproep, en dan druk jy 'n leë SMS, en hy sê vir almal, ek dink in Middelburg en in Witbank, seker honderde, sê hy vir hulle almal in enkele 1,5 minuut, aanval van Willietstraat 25, aanval Kraaipaan, Stofberg, en almal weet wat het daar is, en dis die taak van elke persoon om so daarheen te haas, en dit is waaroor ons meneer Van der Merwe gevra het, om te kom praat, want jy die reg, en het dit vir jy gesê, jy die reg om die geweld, die hoeveelheid geweld wat jou aangedoen te word, terug te veg met dieselfde hoeveelheid geweld, as hy jou wil doodmaak, dan moet jy hom doodmaak voor hy jou doodmaak. Meneer die voorsitter, en ons gaan ons nie meer verder laat vermoor nie. Ek pleit vanaand by u, waarom al die smart, waarom al die trane, waarom laat ons hulle toe om dit te doen aan ons mense? Kom lê jou hand in myne, vriend, sê ek by herhaling, sodat die ysterskakels kettingsterk kan word. 'N nuwe gees, 'n nuwe kameraadskap, nuwe moed, 'n nuwe wil, nuwe geloof, 'n nuwe taak, 'n nuwe volk wat gegroei het uit die ou waardes, die waardes van 'n Christen volk, van 'n Franse hygenoot, van 'n watergees wat vir 80 jaar op die water gesweef het, omdat hulle nie wou toelaat dat hulle mense vermoor moet word, en dat daar uiteindelik die katolieke hulle op die brandstapel sou uitbrand nie. 'N 80-jarige oorlog, hoe graag verhaal ek die volgende brok geskiedenis, hoe dat die watergeese een dag langs die see in Nederland vasgekeer is in 'n stad. Hulle kon nie uitgaan nie, en Katharina de Medici met haar ou hulpmiddel, die ou katholiek prins Philips, die beleer die stad en hou die voedsel van haar weg.
en toe daar niks meer kos oor is nie, toe skreeuw hulle van buiten die mure, hierdie klomp soldate, in diens van die paus, skreeuw hulle vir ons protestantse voorvaders, ja, ja, ons weet, julle is klaar, julle is bezig om dood te gaan van die honger, want ons hoor nie meer die gemauw van katte en die geblaf van honde nie, julle die katte en die honde opgeëet. En môre vat ons julle, want ons weet julle swak, en weet jy, wat skreeuw die ou voorsate, bo oor die muur, na die vijand daar buiten, ja, ons het die honde en die katte opgeëet, maar vannacht kap ons linkerarms af, en ons eet het op, zodat ons sterk genoeg kan wees, om die zwaarte die naam van ons God vast te hou, en julle morgen te verslaan. En daar die nacht was het alsof God op die see en op die water blaas, alsof sy asem een machtige wind word, want die duike breek en die see loop oor, en rondom die stad word hulle wat die stad beleer het weggespoel en verdrink hulle, en die volgende dag toe stap die voorvaders uit, met al by hande, en met die swaard van die geloof, en met die siel so skoon gewas, deur honger en marteling, stap daaruit. En die see het stil geword. En uiteindelik sou daar dieselfde mense wat daar uitgestap het, sou voet aan wal sit in Kaapstad, die eerstes het gekom. Waar die week sê handelstasie, maar die digter sê nee, God sê een nieuwe nasie. Wat een handelstasie moes word, trek die roem van Europa en trek die gesuiverdes en trek die gelowiges na Suid-Afrika. Daar die prachtige ou Puritane, die genote, die watergeese, die Duitsers, Franse, hulle sou kom na die droefland om een nieuwe volk te maak. Een ander keer, voorzitter, en dit leer ons goed met die kruisvaart, waar die christene ook gegaan het, toe daar die protestanten, die christen, ja die godgeloofig is, hulle perde opgesaal het, groot, sterk en zwaar perde, ridders wat al perde vat, op die skepelaai en in die woestijn gaan vecht, want een klomp christene word in Antiochië, uitgehonger, en die hongersnood was ontzettend, en uiteindelik toe hulle buiten kan die mure kom van Antiochië en die hekke oopgeruk word en hulle kon ingaan na gevechte met die Seljukturke wat in die vouwe van die woestijn met een klein Arabierperk in die ou ridderrosse kom opstaan, uiteindelik toe hulle binnenkant kom, toe besef hulle het hulle self toegehok in een begrafplaas, want daar was nie kos nie. Die water was bezig om klaar te raak, en iemand kom, een jong man, en hy sê, ek het een gezicht gesien, ek het een droom gehad, ek weet waar is die swaard, wat die Romeine en Jesus in sy gedruk het, met die kruisiging. En hy wys die plek uit, en hy begin grou, wat er hoop, hoekom dan die snaakse droom, die speerpunt moet gevind word, sodat hulle daaruit krag kan put, en diep word het gegrou onder boomwortels, diep in die donker aarde weggesteek in die woestijngrond, maar daar word niks gevind nie. En toe ewe skielik, toe hoor hulle die jong man skreeuw, sy vingers sê die geskiedskrywer, sy beentjies het al uitgekom, soos hy met sy kaal hande grauw, en hy kry spiespunt. En hy skreeuw en hy spring uit die gat, en hy hardloop en niemand kan hom keer, en hy hardloop na die poorte toe, die poorte wat gesluit is, sodat die Turke nie kan binnenkom nie, en hy skreeuw, maak oop die hek. Jy moet het gaan lees, dis geskiedenis, en die hekke word oopgeruk, en hy stap met sy bebloede hand, met die speerpunt,
wat Jesus deurboor het stap hy. En hy sou sê, en hy stap en baie van hulle het geen wapens gehad nie. Maar terwijl hulle so lap, so stap en die water was weg, daar was nie eens meer water. Terwijl hulle so stap, toe word daar in die roggelkele gesing, gesing tot eer van God. En die Turkse ruiterij kom, en hulle loop hulle tegemoet. En die pere jaag tussen hulle in, maar ewe skielik toe breek die ruiterij voor die sang en die maar naar spooke en hulle vlug weg in wilde vrees voor die maar mense wat psalm sing. My goeie vriende, as hulle dit in Antiochië kon regkry, as hulle dit kon wegkry, as hulle het kon regkry met die beleg daar in Nederland, dan kan ons dit regkry. En ons het dit reggekry, toe dit donker was in die geskiedenis van die boerenvolk, die trekkervolk, toe hulle uitgeroei is by Bloukrans en Moordspruit in Wenen, en die trekkers moedeloos was, soveel kinderkies en hoofies teen die waarwiele plat geslaan, stikkend geslaan, toe hulle moedeloos was en hulle terug wil trek. Toe sê Sarel Selie, kom ons bid, kom ons praat met God. En hulle gaan een gelofte met God aan. En die 440 trekkers, die verslaan die machtige Dingaan se mense. En oor die hewels kom een bode aangeloop met al sy mag. Krachtloos sink hy op sy knieën, vrees en angst op sy gelaat, hygend na sy asem fraai, Hamanzi, water, voor ek praat. Kap die voete af, my koning, wat so vinnig hierheen loop, sê die boodskapper vir Dingaan, want ons dooies lê om die laar opgehoop. Hulle breek van op afstand ons gevreesde halve maan, trots die moed van verstwijfeling, word ons aanval afgeslaan, en voor die eerste nog kan eindig, kom het tweede aangesnel. Snij die tong uit my koning, wat van onheil onherstelbaar moet vertel. Het is nie slag nie, het is een slachting eil, is ons hoogste bloed. Vlug Dingaan, hier op derde, want die keer van al jou impies, al jou kinders keer nooit meer. Dit het gebeur, ons het ons Antiochië gehad, ons het ons wonderwerke gehad. Waarom is ons bang? Waarom het ons moed verloor? Dit is die antwoord. Opkyk, vorentoe kyk, sterk wees, hande vat, God regeer. Maar in die tussentijd moet ons onszelf beskerm, want God het soldaten nodig. Hy die 440 soldaten wat dwars deur die nacht lopers gemaakt het en lopers gegiet het, hulle gewere reg gemaakt het, die laar getrek het, vechters! Het hulle die hele dag die 16 December 1838 laat veg. Hulle moes veg om te lief en te oorwin, en die mag van Dingaan is verslaan. Waar is die veggees in die boer? Ons moet weg. Ons moet nie dat ons plaasmense uitgemoor word nie. Ons moet nie dat ons bure in die stede en die dorpe uitgemoor of verkracht word nie. Jy het gesien sondag of wat, een week gelede, hoe arme vrou 77 jaar vastgemaak is op haar bed vir 6 dae, nadat die vuil met haar gedoen het wat hy wil. Sy bly lief om het te kan vertel. Hier het gesien gister of eergister in die koerant. O, hoe die arme ou moederkie sy arms en bene geswel het van die rieme waarmee hulle vastgemaak het, die touwe. Sy moes daar lê, haar hande achter haar rug vastgemaak en sy leef. Wat er vechters geest moet dit nie wees nie. Het is nie nodig dat die goed gebeur nie. Ek het nie vir jy kits oplossing nie. Ek het net vir die manne van staal, manne wat in die ran en die rak geveg het,
Mannen wat bereid is en hulle mag nie daaruit geld nie om te sê, kom, ek maak van jou een soldaat. En dat die perse sê hier is en hy is hier. En die skinderbekke is hier en die verraaiers is hier. Dat die perse en die skinderbekke en die verraaiers weet, dis klaar, ons is keelvol, ons gaan ons nie meer laat vermoor nie. Ons gaan ons organiseer in brandwageenhede en as daar in een vrou geraak word, in Middelburg of in Kreersdorp, of waar ook al, hier sit die commandant van die brandwacht van Kreersdorp, en die knoppie word gedrukt, dan sak ons soos aasvoels toe, en ons slaan die hel uit hulle uit, net daar. Soet is die strijd van die strijder, al moet hy somtijds verloor, maar wie hom wat sy deelname weier, want hy het sy nasie vermoor. Hy is nie toevallig vanavond nie, en ek is nie hier bezig met ou partijpolitiek en skinderpolitiek. Ek kom in my swakheid en my sonde, maar ek kom in my geloof en my liefde vir my volk en my vaderland. Ek kom as een boer na julle en smek, kom lei jou hand in myne, kom lei julle hande in ons. Ontspan nou in tente wit bo oor die boerevolk se geslagte. Ons verkry eenheid en almal gaan saamwerk. Ja, kinderkies, ja, seuns van 10, 11 jaar het in die Britte geveg. Eers met die Mauser en toe later aan met die weggeneemde die Enfield van die Brit en daarmee het hulle geveg tot die einde. Kindertjes van 10, 11 jaar, dis waar, soos ons vriend gesê het na sy long, verbannen alleen. Ons kom na een hierdie gees, ons kom onder dit wat ons vader geskep het, dit die geestesgoedere, die culturele waardes, die grond en die gras, die beskawing, die huise wat hy gebou het, ja, eers hartbees huisie, later groter, uiteindelik sou hy met sy sweet na die Engelse oorlog stede bou, en steil die vlaktes en slank in die son, stapel die krabber die mynhoop beton, hart van ons vaders, maar hawe van nou, nou in die stad, in die dorpies, oralster moet ons prestatie staan, dit gaan nie meer geld kost nie. As jy deel word van hierdie, van die brandwachtsysteem, dan kost dit vir jy een enkele rand per dag, per selfoon, en kinders verniet. Want as die kinders, dis die kinders wat hoor wat aangaan, en dan sit die net eenvoudig onder aanval, druk die knoppie, en allemaal kry kennis. Ons is nou in staat, ons doen dit al reeds, in tye van groot politieke voelinge, dan stuur ons die boodskap uit hoofkantoor uit. Met Zuma se verkiesing het ons gesê, toestande sal hier vandaan versleg, wees waakzaam. En dit het gebeur, maar wat belangrik is, dwars deur Suid-Afrika, binnen een minuut en een half, het al die brandwagte geweet. Dis julle systeem, dis ons systeem. Ek het nie vanavond na jy gekom om met die politiek te praat nie. Daar is nie politiek nie. Daar is diefstal, moord, roof, verkrachtings. Dit is wat daar is. Versplaasmoorde. Moorde in die stad. Gruwel, verkrachting. Satan in sy naakte vorm. Die hel, Satan uit die hel, sal seer sekerlik nie beter kan doen as wat hierdie mense en daar die ongewapende arme vrouens doen as hulle die dag of die nacht eers deur die venster gespring het nie. My vriende, daar sal tyd te geleentheid wees, ek gaan aan die voorsitter oorhandig vir vraag, maar probeer relevante vraag vraag vir ons, vraag vir die manne daar achter die tafel. Vraag vir wat behels julle kursus, as jy iets nie verstaan het wat gesê is nie. Praat weer eens met ons rechtsgeleerde.
Ons het nie nodig om ons te laat doodmaak nie. Daar is geen wet wat sê, jy moet gaan lê dat hy jou doodmaak. Maar ons gaan slim wees. En ons gaan weer begin met opleidingskampe. En ons vrouwens en ons kinders is net so sterk soos ons mans. 3,500 burgers sterf in die Engelse oorlog. En uiteindelik gee hulle oor en aanvaar die vrede. Toe 26,256 vrouwens en kinders dood is in die concentratiekampe. En die generaals en die commandanten die besoek. Of stuur iemand om hulle vrouwens te besoek en sê vraag vir die vrouwens wat sê hulle. Toe sê hulle, jou vrouw generaal sê, veg! Moet toch nie oorgee nie. Vrouwens, een boervrouw is enige tyd net so goed as haar man. En een boerseun soos sy pa. En een boeremeisie soos haar ma en haar pa. Wat ek vir u sê, doen ons nie uit haat en nait nie, maar uit liefde. Gedryf deur 'n plig, 'n goddelike plig. Want ons het hier die land aan hom beloof, die dag toe ons die gelofte gemaakt het, en hy die wondergelofte aanvaar het, en hy die wonderwerk laat bestaan het, en die handjie vol trekkers het bly lewe, dis een contract tussen volk en God het sy contract nagekomme, net een man, net Pretorius alleen in sy hand lig gewond, nie een boer van. Gustav Praller sê, oor die 10,000 Zulus het buitenkandelaar gewag, wag vir die Bulalani Abatakadi, maak dood die toornaars. En nie een boer, net Pretorius in sy hand lig gewond. Wat wil hy meer hê? Wat groter wonderwerk is dit? Groter as die machtige Simson? Ja, want u het is een klein volk, het u daar die nacht verreus tot Simson vanself, want u het God aan die stuur van die roer geplaas. Ek wil vir u baie dankie sê vir al die geduld, en ek wil toch pleit, en ek het dit nog nooit gedoen nie. Ons is allemaal arm, maar daar moet elke weke vergadering soos hier die gehou word dwars deur Suid-Afrika. En ons maak die boere by mekaar, en binnenkort het hy die grootste verdedigingsmag, hoor wat ek sê, verdedigingsmag, ons self verdedig, opgeleide mense, waarin geen donkerdom ooit kan deurdring om te roep vir te moe.